Kom ons begin deur saam te bid. Onse Vader wat in die hemel is, baie dankie Heer vir u genade en vir u liefde. Heer, u weet dat ons vandag een onderwerp gaan ondersoek wat eindelijk vir ons van levensbelang is. Ja, dit maak nie saak in termen van ons redding nie. Ons kan aan die einde argumenteer, nou wat maak dit saak, is dit nodig geweest dat ek enigszins moes geweet het? Gaan dit bijdra tot my redding? En dan moet ons eerlijk antwoord en sê, nee, dit sal nie bijdra tot ons redding nie. Maar ons sal eerlijk moet erken, dat het baie kan saak maak in termen van of ons mislei word of nie. En as ons mislei sou word, wel dan het dit alles met ons redding te doen. En u weet dat die heel belangrikste ding vir enige een van ons hier op aarde, as u kinders, behoort onteenseglik te wees, om saam met u in u koninkryk te wees. Dis die heel belangrikste ding. Met ander woorde, dit maak dit vir ons een baie belangrike saak. Here, hierdie saak gaan ook aanspreek, baie pertinent die werk van die Heilige Gees. En omdat ons op heilige grond beweeg, omdat ons beweeg op die terrein waar ons eintlik totaal onbevoeg is, bid ons baie spesiaal dat het U sal wees wat ons sal lei, dat het U sal wees wat vir ons die rigting sal wees, en dat het U sal wees wat vir ons in alle opsigte sal laat weet of dit wat ons vanaand sê, inderdaad die waarheid is. Here, ek laat dit in U hand, in die hand van U Heilige Gees. Ek bid dit, Here, in die wondersoete naam van Jesus van Nazareth. Amen. Nou ja, daar is vandag ongekende belangstelling in die bonatuurlike, psychische fenomene, die bonatuurlike. Mense soek na antwoorde buiten hulle self en hulle dwaal op verskeie paaie om hulle soeke te bevredig. Party in eenvoudige paaikies soos die sterre voorspel, want hulle wil weet, wat hou die toekoms in. Ander bietjie meer ernstig, hulle is betrokke by meditasie, by allerhande ander dinge, astrale reise, spiritisme, hulle wil kyk of hulle met die dooies kan communikeer, want hulle wil weet. Hulle soeke, dring hulle op al hierdie paaie. Hulle soeke nuwe ervaring. Iets bonatuurliks, dis nie vir hulle goed genoeg, dat die Bybel vir ons sê, glo in my. Dis wat Jesus vir ons sê, glo in my. En dan sê Paulus vir ons ten opsigte van daar die geloof, sê Paulus vir ons een baie, baie eenvoudige ding in Hebreërs 11. Hy sê vir ons die geloof dan, om te glo, is een vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, een bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Maar vandag is dit nie goed genoeg nie. Ons kan nie in Jesus glo,
Ons kan nie ons geloof bou op 'n vaste hoop dat hy inderdaad die koning van die heelal is. En dat daai vaste hoop vir ons 'n bewys is juis daarvan dat ons hom nie kan sien nie. Nee, ons soek 'n ander ervaring, iets bonatuurliks. Ons wil in direkte kontak met hom kom. Ons wil met hom praat, ons wil hom sien, ons wil aan hom vat. En tog is daar hierdie vreesaanjaande woorde van Jesus wat ons waarsku teen die valse namaaksels. Kom ons lees dit in Matteus 24 vers 24. Want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan en hulle sal groot tekens en wonders doen om, as dit moontlik was, ook die uitverkorenes te mislei. Die Bybel sê daar sal valse Christusse en valse profete opstaan om wonders en tekens te doen om te mislei. En hulle sal voorgee dat hulle jou met die godheid in aanraking kan bring. Net vanoggend het ek iemand gekry en ons sal later so bietjie meer daarna kyk, maar net vanoggend het ek iemand gekry wat vir my sê, "Ah, you know, it's deep communicating to deep. You don't have to read the Bible. You don't have to worry about the Bible. It's deep communicating to deep. It's the spirit talking to our spirit." Regtig? Hulle sal voorgee dat hulle bonatuurlike insigte en antwoorde het. Maar weet jy, die Bybel sê hulle is valse profete. In Matteus 7 vers 15 lees ek, Matteus 7 vers 15 sê dit, maar pas op vir die valse profete wat in skaapsklere na julle kom en van binne roofsugtige wolwe is. Pas op vir valse profete. Maar wag nou net so bietjie. As Jesus ons waarsku in terme van valse profete, dan moet dit tog so wees omdat God in sy eindtydkerk die ware van of die ware gawe van profesie het dan nie. Want niemand maak tog iets na waarvan daar nie 'n oorspronklike is nie. Daar moet tog 'n ware een wees as hy ons waarsku teen 'n valse, nie waar nie? En dis hoekom ons tema so belangrik is. As dit in die Bybel is, dan glo ek dit. As dit nie ooreenstem met die Bybel nie, is dit eenvoudig nie vir my nie. Want ons wil nie mislei word nie. En wanneer mense idees verkondig wat nie ooreenstem met die Bybel nie, dan kan ons weet dat hulle vals is. Nou hoe weet ons dan of dit 'n ware profeet is? Wel eenvoudig, die Bybel vertel ons. Wat leer die Bybel vir ons oor die ware gawe van profesie? Kom ons kyk. Efesiërs 4 vers 8 lees ons, daarom sê hy, toe hy opgevaar het in die hoogte, het hy die gevangenes gevange geneem en gawes aan die mense gegee. Efesiërs 4 vers 8 sê vir ons baie duidelik, toe Jesus opgevaar het, het hy gawes aan die mense gegee. En dan gaan Efesiërs 4 voort. Hy sê, hy het opgevaar, beteken wat beteken dit anders, as dat hy ook eers neergedaal het
En dan gaan hij aan daaroor en dan kom hij in vers 11 en hij sê, en hy gee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars. So hy gaan vir ons gawes gee, sê dit. Toe hy opgevaar het, het hy vir ons gawes gegee. Hy het aan die mense gawes gegee. En ons lees in vers 11 specifiek van 5 gawes wat hy vir die kerk gee. Apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. Daar is die gawes. Nou het ons leraars in die kerk nodig vandag? Het ons herders in die kerk nodig vandag? Natuurlijk. Apostels, wel, apostels, onthou, is administrateurs. Hulle was die administrateurs van die Nieuwe Testamentiese Kerk. Het ons administrateurs nodig? Natuurlijk, hulle is allemaal baie nodig. Wat van evangeliste? Wel, sekerlik. Nou, en wat van profete? Wat van profesie? Is dit een gave wat God sal herstel in sy eindtyd kerk? En vir hoe lang sal hierdie gawes vir die kerk beskikbaar wees? Wel, vers 12 van Efesiërs 4 sê vir ons, hierdie gawes word gegee om die heiliges, dis nou die gelowiges, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouwing van die liggaam van Christus. Met andere woorde, dit sal beskikbaar wees so lang as wat daar Christene is, wat nodig het om toegerust te word vir dienswerk en tot opbouwing van die lichaam van Christus. God zal dus gaves in zijn kerk instel en dit sluit die gave van profetie in. Dis wat die Bijbel sê. Jezus het hierdie gaves aan die kerk gegee om hulle te versterk in hulle sin en om hulle sendingopdrag te kan vervul. Kom ons lees vers 13 en 14 van Efesiërs 4. Totdat ons allemaal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot een volwassen man, tot die mate van die volle grootte van Christus, zodat ons niet meer kinders sou wees nie, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word, door elke wind van lering, door die bedriegery van die mense, door sluheid om listiglik tot dwaling te brengen. Die gawe sal die kerk tot geestelike eenheid bring, sê Paulus vir ons, en het sal die kerk lei tot volle kennis van Jezus, tot by die wederkomst, want tot by die wederkomst gaan ons het nodig hê, sodat ons nie rondgewaai word nie, dat ons nie aangetast word deur dwaling nie. Kom ons gaan kyk wat sê Paulus aan die Korintiërs. Paulus sê, zodat jullie in geen enkele genadegave achterstaan nie. Aan hoor, die kerk van Christus zal in geen enkele genadegave, niet één van jullie zal die kerk achterstaan nie. Terwijl jullie wacht op die openbaring van onze Heer Jezus Christus. Nou, totdat hij weerkomt, terwijl ons wacht op zijn weerkomst, tot dan toe zal ons niet één van jullie gaves achterstaan nie. Ons sal geen gawe kort kom nie. As ons na waarheid soek, as ons dus na Godse volk of sy bruid op aarde soek, moet ons ook een kerk soek, wat die komst van Christus verwag. Een kerk wat verlang om Jezus te sien terugkeer op die wolke. Dit moet een kerk wees wat in die Bijbel glo, in die Bijbel alleen, een kerk wat genade predik en dat die bloed van Christus vir ons redding bring door genade. Dit moet een kerk wees wat die Sabbat eer, maar dit moet ook een kerk wees waarin ons sou verwag dat die gave van profesie herstel moes word. Jezus het die gave van profesie aan sy eindtyd kerk beloof. En miskien is dit die rede hoekom die wereld so intens belangstel in astrologie en die okkult in hierdie laaste dae. Sien,
Daar is eindelijk twee gevaren rondom hierdie gave van profetie. En ons moet naar hierdie twee gevaren kijken. Die eerste gevaar is om die namaaksel of die valse te aanvaar. Jezus sê vir ons, pas op, dat jullie niet mislei word dier die valse Christus en valse profete nie. So die eerste gevaar is, dat ons die namaaksel of die valse kan glo. En miljoenen mensen wil natuurlijke boonatuurlijke ervaring hê vandag. Soveel so, dat hulle selfs een valse boonatuurlijke ervaring sal aanvaar en glo. So, dit is een probleem. Die tweede gevaar is om so sceptisch te staan teenoor dit, teenoor alle valse manifestaties, dat ons ook die echte verwerp. Dit is moontlik om so voorzichtig te raak, dat die kerk die ware gave van profesie verwerp. Trouwens, daar is een vraag wat ons moet beantwoord. Dit is eigenlijk een baie eenvoudige vraag. Hoe kan ons die verschil tussen die valse en die ware eien? Ek sou reken, dis een belangrike vraag, nie waar nie? Ja, daar is een manier om die valse gave te herken. Die Bijbel geeft voor ons 6 toetsen om die ware gave te herken. En als je eerst die Bijbelse toetsen verstaan, wel dan kan je die valse sommer een mijl ver uitken. Kom ons blij naar Numeri toe. Ons gaan kijken daar in Numeri, hoofdstuk 12, vers 6. Numeri, hoofdstuk 12, vers 6. Toe sê hy, hoor toch my woorde, as jylle profeet van die Heere is, sal ek door een gezig my aan hom bekend maak, door een droom sal ek met hom spreek. Dis nou die Heere wat hier so sê, hy sê, as jylle profeet, as die een wat jylle sê profeet is, en as hy sê, hy is profeet, as hy profeet is, dan sal ek my, Heere sê hy sal homself, aan hom bekend maak dier een droom en met hom spreek. Gesig en in een droom. So die Heere gebruik twee maniere volgens Numerie, volgens Moses, wat ook een groot profeet was, om met Bybelse profete te communiceren. In die eerste plek, een engel bring vir hulle een droom of een gesig, terwijl hulle slaap of wanneer hulle wakker is. En tweedens, hy beïndruk hulle denke deur sy Heilige Gees. Kom ons kyk of ons dit kan naspeur. Ons gaan eers na Timoteus toe. En daar in Timoteus, dan gaan kyk ons net vinnig daarna 2 Timoteus 3 vers 16. O, so'n mooi tekstversie hierdie. 2 Timoteus 3 vers 16, het sê, die hele skrif is deur God ingegee, en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot terechtwijzing, tot onderwijzing in die gerechtigheid. In andere woorde, hy beïndruk sy profete, sy denke, deur sy Heilige Gees, en hulle skryf dit dan op. Ons kry dieselfde gedagte in 2 Petrus. 2 Petrus, hoofstuk 1, vers 21, want geen profesie is ooit deur die wil van een mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige mens van God gespreek. So, nie alle profete van God is skrywers nie. Bijvoorbeeld Agabus, die profeet wat in Handelinge genoem word. Daar is niks van hom in die Bijbel nie. Johannes die Doper, wat seker die bekendste profeet in die Nieuwe Testament is. Hy het ook niks geskrywe nie. Nou wat is dan die verskil tussen die profete wat geskryf het en ander ware profete wat dan nou nie geskryf het nie? Wel, beide van hulle is natuurlijk deur God geïnspireer, maar die wie se skrywes in die Bijbel ingesluit is, hulle het 'n ewige boodskap gehad in terme van tyd en dit was universeel in terme van toepassing. En die wie se skrywes nie ingesluit is in die Bijbel nie, se boodskap was slegs van toepassing vir 'n baie spesifieke tyd.
Was daar vrouwelijke profete? Ja, beslis. Deborah, Hulda, die 7 dochters van Filippus. Goed. Ons het nog steeds niet naar die vraag geantwoord nie, so ons nog steeds naar die vraag vraag. Hoe kan ik een ware profeet en een valse profeet onderscheid? De Bijbel geeft ons 6 toetsen. 6 baie duidelijke, makkelijke toetsen wat die Bijbel voor ons geeft. De eerste toets wat die Bijbel voor ons geeft, is profetische accuraatheid. Dit is die heel eerste toets. Wanneer een profeet een voorspelling maakt wat niet voorwaardelijk is, nie, voorwaardelijk tot gehoorzaamheid moet ik eindelijk heeltemal sê, dan is hij of zij 100% accuraat altijd. Niet gedeeltelijk niet, niet 90% niet, niet 99.9% niet, 100% accuraat altijd. Kom ons lees Jeremia 28 vers 9. Die Bijbel geeft ons altijd die antwoorden. Die profeet wat profeteer van vrede, als die woord van die profeet uitkomt, zal die profeet bekend worden wat die Heere waarlijk gestuur het. Met andere woorden, die profeet wie sy voorspelling 100% accuraat is, dus die profeet wat van die Heere gestuur is. Hoekom? Wel, dat is eindelijk baie makkelijk, want God weet, die mensen weet niet. Een mens kan raai, een mens kan sekere dinge probeer deurgee, maar die mens weet niet. Net God weet. God sê, as sy voorspelling accuraat is, kan jy weet dis 'n ware profeet. Nou, daar is sommige gevallen waar die profetie voorwaardelijk tot gehoorzaamheid van die volk was. Jona is bijvoorbeeld so'n voorbeeld waar Ninive een profetie ontvang, maar dit is voorwaardelijk. As hulle hulle self bekeer, wel, dan sal daar die profetie nie in werking tree nie. Sien, valse profete kan slechts raai, maar net God weet. So Godse profete is altijd accuraat, omdat God niet die boodschap verwar nie. Hulle is 100% accuraat. Die tweede toets is hulle Bijbelse getrouheid. Een ware profeet lei mense terug naar die Bijbel toe. Bijbelse profete maak nie voorspellings nie. Soos bijvoorbeeld oor hoe om baie geld te maken, of hoe om succesvol te leven, of wie jou vijfde man gaan wees nadat je al 4 keer geskei is en sulke dinge nie. Hoeveel kinders jy sal hê en hoeveel van hulle dogtertjies en hoeveel van hulle seentjies sal wees nie. Die Here doen dit nie. Kom ons lees in Deuteronomium. Deuteronomium 13, hoofstuk 13. Deuteronomium hoofstuk 13 vers 1 tot 4. Kijk hoe mooi sê die Bijbel. As een profeet of een wat als dromer, profeet, optree, bij jou opstaan en jou een teken of wonder aankondig, en die teken of wonder kom uit wat hij jou beloof het met die woorden: laat ons achter ander goede aanloop, wat jy nie geken het nie en hulle dien, dan moet jy nie luister na die woorden van die profeet of na die man wat as dromer opgetree het nie. Want die Heere, julle God, beproef julle om te weet of julle werkelijk die Heere, julle God, lief het met julle julle hart en met julle julle siel. Julle moet die Heere, julle God, navolg en hom vrees en sy gebooie hou en na sy stem luister en hom dien en hom aanhang. Met ander woorde, een profeet lei mense altyd terug na die Bijbel toe, nie weg van die Bijbel af nie. Hierdie gedeelte is uiters betekenisvol. Baie mense dink, as 'n profeet 'n voorspelling maak en dit so is, dit kom uit, dat daar die persoon automatisch een woordvoerder van God is. Maar die tekst sê duidelijk, as die sogenaamde profeet nie die mense na die woord van God teruglei nie, om getrou te wees aan die woord nie, dan is hulle blatant vals, sê die Bijbel vir ons. Die derde toets
vir 'n ware profeet. Die ware gawe van profesie sal Christus altyd verhoog, altyd ophef. Kom ons lees 1 Johannes 4 vers 1 en 2. Geliefdes, glo nie elke gees nie. Hoor julle mooi wat lees ek? Vanmôre het iemand vir my gesê, deep talking to deep, spirit talking to spirit. Luister mooi. Geliefdes, glo nie elke gees nie. Maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is. Die Here sê vir jou, toets die profete. Moet hulle nie net glo nie, toets hulle. Want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. En luister nou mooi op wat sê hy hier in vers 2. Hieraan ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. 'n Profeet sal altyd vir Jesus Christus verhoog. God sê, moenie gevang word nie, moenie mislei word nie. Daar sal baie valse profete in die wêreld wees. Maar die ware gawe van profesie lei mense altyd na Jesus toe. Julle sien, die ware gawe van profesie volgens die Bybel vind ons in Openbaring. Kom ons kyk na Openbaring 19 vers 10. Ons vind dit daar. Ons sal dit daar sien. Openbaring hoofstuk 19 vers 10. Dit sê: En ek het voor sy voete neergeval om hom te aanbid, maar hy het vir my gesê: Moenie. Ek is 'n mededienskneg van jou en jou broeders wat die getuienis van Jesus het. Luister mooi. Hier sê die engel wat vir Johannes die visioen gee. Johannes dink hy is iemand om te aanbid. Hy val voor hom neer. Die engel sê vir hom: Nee. Jy kan nie vir my aanbid nie. Hy sê want ek is net 'n mededienskneg van jou en jou broeders wat die getuienis van Jesus het. Nou weet julle wat is baie interessant in hierdie teks. As jy nou net so tritsie vorentoe blaai na Openbaring 22 toe. Vers 9 kry ons amper 'n soortgelyke teks. Daar sê dit vir ons: Toe sê hy vir my, hierdie engel: Moenie, want ek is 'n mededienskneg van jou en van jou broeders, die profete. Hier sê hy vir Johannes, die disipel Johannes, hy sê vir disipels, die disipel Johannes in Openbaring 19 vers 10, hy sê, moenie, ek is 'n mededienskneg van jou Johannes en van jou broeders, die profete, wat die getuienis van Jesus het. Met ander woorde, dis die profete wat die gawe van profesie het. Sien julle dit? 'n Ware profeet getuig van Jesus. Johannes die Doper het van Jesus getuig. En weet julle wat het Johannes die Doper gesê? Hy het gesê, hy moet meer word en ek moet minder word. Die ware gawe van profesie is die getuienis van Jesus. Die vierde toets vir 'n ware profeet. Kom ons kyk bietjie. Hulle hou die gebooie. Baie interessant. Oor die Bybel is so duidelik soos daglig. Profete soos Jesaja, Jeremia, Esegiel, hulle is almal opgerig toe manne en vroue God se gebooie vertrap het. En die profete roep hulle tot gehoorsaamheid. Hulle roep hulle om getrou te wees. Kom ons lees net een, Jesaja 8 vers 20. So 'n mooi teks, ek is seker daarvan julle ken hom. Tot die wet en tot die getuienis. Onthou nou die getuienis van Jesus, is die gawe van profesie. Dis so interessant. Tot die wet en tot die getuienis. Wat sê dit? As hulle nie spreek volgens hierdie woord nie, die Bybel, as hulle nie spreek volgens hierdie woord nie, is hulle 'n volk wat geen dageraad het nie. Joe, as 'n profeet jou nie teruglei na God se standaard toe nie, as hulle nie 'n beroep doen om gehoorsaam te wees nie, dan is hulle valse profete, sê die Bybel. Toets 5 is fisieke toets ons
gaan daar hele paar van hulle kyk. Julle mooi oplet. Die gawe van profesie kan gekenmerk word ook deur fisiese tekens wat daarmee gepaard gaan. Daar's drie fisiese tekens. Wanneer profete visioene ontvang, sê die Bybel vir ons, is hulle oë altyd oop. Nie toe nie. Hulle oë is oop, sê die Bybel. En hulle bly oop vir die hele duur van die visioen. Hulle oë knip glad nie. Numeri gee vir ons hierdie aanduiding. Numeri 24. Numeri 24. En ons gaan vers 4 lees. Numeri 24 vers 4. Oh, die Bybel is 'n wonderlike, wonderlike boek. Die hoorder van die woorde van God spreek. Hy wat die gesigte van die Almagtige sien. Dis 'n profeet, hy wat die gesigte van die Almagtige sien. Né? Nee? Kyk nou mooi. Wat neerval en geopende oë het. Nie toe oë nie. Hulle het geopende oë. Maar die Bybel sê ook wanneer hulle visioen ontvang, het hulle geen fisieke krag nie. Ja. Die Bybel gee vir ons ook hierdie aanduiding. Daniël hoofstuk 10. Watter beter voorbeeld wil ons nie hê as die profeet Daniël nie. Daniël hoofstuk 10 vers 8. Toe het ek alleen oorgebly en hierdie groot gesig gesien. Anderswoorde, Daniël is nou in gesig, hy is nou in visioen, hy is alleen daar, hy, en geen krag het in my oorgebly nie, en my gesonde kleur het aan my verander en verdwyn, en ek het geen krag oorgehou nie. Wanneer 'n profeet in visioen gaan, het hulle geen fisieke krag meer nie. Maar weet jy, wanneer hulle in visioen gaan, dan haal hulle ook glad nie asem nie. Daniël 10 vers 17 sê vir ons, en hoe kan so 'n geringe kneg van my Heer met so 'n Heer van my spreek, wat my aangaan, bestaan daar nou geen krag in my nie, en geen asem het in my oorgebly nie. Hy haal nie asem nie. Nou hoekom haal 'n profeet nie asem wanneer hy in visioen is nie? Want weet jy, ons het mos daar in Timoteus geleer en gelees, alle skrif is deur God ingegee, geïnspireerd. Die woord vir geïnspireerd beteken God ingeblaas, God breathed, God ingeblaas. Die profeet hou op asemhaal, want God blaas die visioen, die inspirasie in hom in. God breathed. In die tyd onderhou God self die lewe van die profeet. Daar is 'n sesde toets. En hierdie toets sê geestelike vrug. Die ware gawe van profesie word aan die kerk gegee. God rig nie 'n eensame profeet iewers op 'n eiland op nie. Word vir die kerk gegee. Hy plaas sy gawe in die kerk vir die uitsluitlike doel om geestelike vrug te dra. Dan hoor jy, kyk nie na die geestelike vrugte van die profeet se lewe nie. Ja, dit ook. Maar hy gee die gawe van profesie vir die kerk sodat die kerk geestelike vrug sal dra en die lewens van die gelowiges in sy kerk sal aanraak. Kom ons lees Matteus 7 vers 20. So sal julle hulle dan aan hulle vrugte ken. Hy praat hier van die gelowiges, die gemeente, die kerk. Jy sal die gemeente, die kerk aan sy vrug ken. As God vandag vir hom 'n bruid of 'n kerk op aarde uitgeroep het, dink jy nie
dat hij ook die gave van profetie in zijn kerk zou herstellen? Niet om die Bijbel te vervangen, nie. Tuurlijk niet. Maar om leiding aan die kerk te verschaffen in die eindtijd. Een profetische gave wat accuraat is, wat die mensen zal terugleiden naar die Bijbel toe, wat Jezus Christus zal verhoog, en wat aan die zes toetsen van een ware profeet zal voldoen. Kom eens kijken wat God aan zijn kerk in die eindtijd sê. Ons lees Openbaring 12 vers 17. En die draak was vertoerend op die vrouw. Dus weet nou al, die draak is die Satan. Die duivel is kwaad voor die vrouw, die kerk. Dus die reinvrouw van Openbaring 12. Is God zijn eindtijd kerk. Die Satan is kwaad voor haar. En het weggegaan om oorlog te voer tegen haar ander nakomelinge. Haar nakomelinge, nie die wat daar in die apostoliese tyd geleef het nie. Hierdie wat nou in die eindtijd leef, haar nakomelinge. En wie is hulle? Hulle is die wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Hierdie vers is deel van die kort geschiedenis van die kerk voor die eindtijd. Hoofstuk 12 voorspel een kerk wat voor 1260 jaar vervolg zal worden en wat weer in die eindtijd zal opbloeien. En dan geef vers 17 twee karaktereigenskappe van Godse eindtijd volk. Hulle hou die geboeien en hulle bewaar die getuienis van Jezus Christus. En Johannes is baie duidelijk, ons het dit nou net gelees, Openbaring 19 vers 10, die getuienis van Jezus is die geest van profetie. En Openbaring 22 vers 9, wat vir ons sê, hierdie geest van profetie is die gave van profetie wat die profete het, wat vir die kerk gegee word. Godse eindtijd volk, Godse laaste goddelike beweging op aarde, Godse bybelgelovige, Christus gecentreerde, sabbats onderhoudende volk, sal ook die gave van profetie het. Kyk bietjie wat sê Paulus. Kom ons blaai daar na 1 Korintiërs toe. Ons gaan terug na 1 Korintiërs hoofstuk 12. En ons wil daar lees van vers 28 af. As ek het nie mis het nie, 1 Korintiërs 12 vers 28. Kom ons kyk net. En God het sommige in die gemeente gestel, in die eerste plek apostels, die administreerders, ten tweede profete, die wat die profetiese gawe het, wat die getuienis van Jesus ontvang, wat vir ons leiding verskaf, nie almal sê in die derde plek leraars, natuurlijk om die woord te verkondig, daarna kragte, onderwijzers, daarna genadegawes van gezondmaking, helpers, regeringen, allerhande tale, sê hy vir ons. Daar sal die gave van profetie wees. Nou is die vraag as volg, het God die kerk toegerus met die gave van profetie? Ja, inderdaad het hy dit gedoen. God het, door in die 1800s, het hy een vrou geroep. Een baie swak meisie wat geen noemenswaardige onderwijs gehad het nie. En hy het haar met die gave van profetie toevertrou. Sy was een jong meisie en sy was sieklik, maar haar hart en haar denken was oop en op God gerig. Haar naam was Ellen Gould White. Sy het meer as 2000 profetiese gesigte ontvang, sy het meer as 50 boeken geskryf, sy was 'n spreker op 3 kontinente, en haar laaste jare woon sy in Kalifornië. Nou daar was 'n historikus in Kalifornië, sy naam was George Wharton James, en hy het 'n boek geskryf oor die geskiedenis van Kalifornië. Hy was nie 'n kerkman nie. Hy skryf die boek Kalifornië, The Romantic and the Beautiful. En op bladsy 319 maak hy hierdie stelling. This remarkable woman, though almost entirely self-educated, has written and published more books in more languages which circulate to the greater extent than any other woman in history. Merkwaardig vir 'n sieklike jong dame in haar jonger jare.
Merkwaardig voor een wat net graad 3 opleiding gehad het. Baie mense het vraag oor die gawe van profesie. Vervang dit die Bijbel? Nee, beslis nie. Ons het dit toch reeds vastgesteld, nie waar nie? Die Bijbel en die Bijbel alleen is die enigste bron vir enige Bijbelse leerstelling. En elke leerstelling van Godse kerk in die eindtijd mag slechts op die Bijbel en die Bijbel alleen gefundeerd wees. Maar die Bijbel is ook duidelijk dat die profetiese gave in die eindtijd kerk gevind sal word. Ons moet dus hierdie moontlike profeet toets aan die hand van die Bijbel en die Bijbel alleen. So kom ons pas hierdie toetse, soos ons dit in die Bijbel gevind het, toe op Ellen Gould White. Ons het gesê die eerste toets was Bijbelse akkuraatheid, 100% akkuraat. Wel, een van die dinge waaroor sy gereeld geskryf het, was gezondheid. In die 1800s, toe sy geleef het, het mense nie geweet dat suiker en vet bydra tot koronêre hartsiektes nie. Sy skryf daaroor. En sy skryf oor 'n dieet van grane, vrugte, neute en groentes. Dis nou in die 1800s. Dis die presiese dieet wat die Amerikaanse Hartassosiasie nou aanbeveel. Dis ook 'n anti-kanker dieet en navorsers het nou al vastgestel dat vrugte, neute, grane en groentes help om kanker te voorkom. Maar in haar tyd was dit nie so nie. Clive McKay van Cornell University skryf, onthou, weer eens, hierdie is 'n sekulêre wetenskaplike. Clive McKay skryf, "This woman is 100 years ahead of her time in the area of diet." Hoe kon sy dit geweet het? In die 1800 skryf sy 'n boek, The Ministry of Healing, is in Afrikaans beskikbaar as die helende hand. Op bladsy 327 skryf sy, tabak is die stadige maar uiters gevaarlike gif. Sy skryf, a slow insidious but most malignant poison. Toe sy hierdie stelling gemaak het, het dokter sigaarrokery by hulle patiënte aanbeveel. En hulle het ook geglo dat die inaseming van tabakrook die longe kon skoonmaak. In daai tyd skryf sy, dis 'n stadige, uiters gevaarlike gif. En vandag weet wetenskaplikes dat die getuienis anders aandui. Vandag weet ons dat rook kanker en 'n menigte ander siektes veroorsaak. Kom ons kyk na toets 2. Wat van Bybelse getrouheid? Nou ja, wat skryf sy van haarself? As jy iemand se skrywe wil evalueer, wel, dan gaan jy na die geskrewe werke toe. Sy het 'n boek geskryf, byvoorbeeld, Die Groot Stryd, The Great Controversy. Daarin skryf sy, in ons tyd is daar 'n grootskaalse afdwaling van leerstelling en standaarde, en daar is 'n behoefte na 'n terugkeer na die protestantse beginsel van die Bybel en die Bybel alleen, as jou enigste riglyn vir jou geloof en diens in Christus. Dit skryf sy op bladsy 204 en 205 van daardie boek. Kan jy daarmee saamstem? Is dit nodig om weer ons Bybels af te stof? Moet ons terugkeer na die Bybel en die Bybel alleen toe? Ek sou so dink. Die derde toets. Die ware gawe van profesie sal Jesus verhoog, ophef. Voldoen sy hieraan? In haar boek Gospel Workers, op bladsy 160, skryf sy, verhoog Jesus, julle wat die mense leer, verhoog hom in prediking, in lied en in gebed. Laat al julle krag gerig wees om soekende mense, verwarde, verwilderde, verlore mense, na die Lam van God te lei. Al haar skrywes beklemtoon en verhoog Jesus en sy wys deurlopend dat ons gered word deur genade in geloof in Christus. Sy skryf die boeke Koning van die Eeuwe oor die lewe van Christus. Sy skryf die gelykenisse van Christus oor die gelykenisse wat hy vertel het. Die meester se onsterflike rede oor die bergpredikasie en skrede na Christus oor hoe jy Jesus kan leer ken. Elke een van hulle verhoog Jesus.
kern centraal staan Jezus. Maar lees gerust die koning van die eeuwe en bepaal dan zelf of dit in lijn of uit lijn is met die Bijbel. Die vierde toets sê, dit lei mense terug om die gebooie te onderhou. Profete het nooit in die Bijbel gespreek, nie, nooit. Hulle het ook nooit teen profete voor hulle gespreek nie. Hulle het hulle nooit weerspreek nie, hulle het altyd op hulle gebou. Sy lei ons terug na gehoorzaamheid aan God. Sy plaas die gebooie in hulle regte perspektief en sy moedig mense aan om die Bijbel te studeer. En soos Jesus sê, sy, as ons Jesus lief het, sal ons sy gebooie bewaar. Die moderne gawe van profesie voldoen aan al die toetse vir akkuraatheid. Dit voldoen aan die toets vir Bybelse getrouheid. Dit verhef Jesus, dit lei ons terug na gehoorzaamheid. Al daardie dinge. Maar wat van die fysische toetse? Kan sy aan hulle voldoen? Een van die toetse is dat profete nie asemhaal nie. Wel, Dr. Drummond, wat in haar tyd geleef het, was een baie sceptische persoon en hy self verklaar as volg, I cannot accept visions and dreams from any woman, I reject them. I know, based on Daniel the 10th chapter, you are not supposed to breathe in vision. I will examine her in vision. Jy kan die medische verslag van Dr. Drummond lees, toe hy haar in visioen onderzoek het. Hy sê, she does not breathe. This is an unusual phenomenon. En hierna het Dr. Drummond een gelovige geword. Sy het nie asem gehaal nie. En haar oë was altyd oop in visioen, nooit geknip nie. Wat van geestelike vrug? Die kerk, onthou, moet geestelike vrug dra. Hoekom sou die kerk vandag die gawe van profesie benodig? In die boek Opvoeding, Education, skryf sy, Bybelgelowige Christene moet skole reg oor die wêreld stig, sodat die jong mense geleer kan word om die evangelie te verkondig. Nou wat is die geestelike vrug hiervan? Die vrug is dat die Seventh Day Adventiste Kerk die grootste protestantse opvoedingsstelsel in die wêreld het. Meer as 1 miljoen studente woon in duisende skole wêreldwyd. Die instansies by. Meer as 13 miljoen buitepatiënte besoek jaarliks die 785 hospitale, klinieke, verpleeginstansies, apteke, kinderfasiliteite en mediese sorgsentra van die kerk. Wat is die vrug van haar skrywe? Skole en hospitale reg oor die wêreld. Haar skrywes handel nie oor bizarre gebeurtenisse en wydoogige fanatisisme nie. Hulle het die wêreld 'n beter plek gemaak. Sy het geskryf oor sending en hoe die kerk die wêreld moet benader om die ewige evangelie te verkondig. Seventh Day Adventiste het vandag een van die modernste sendingbewegings reg oor die wêreld. Vriende, ons leef in 'n tyd waar almal sommer visioene deel. Meestal is dit visioene wat inspraak in jou lewe wil gee en anderzijds is dit boodskappe wat voorspoed en vrede hier op aarde verkondig. Die Bybel leer nie vir ons hiervan nie. Vandag hoor ons knaan die stemme soos ek vanoggend weer gehoor het. Die persoon vertel my as volg gesê, Die Heilige Gees communikeer nou met ons spirit to spirit. Deep calls to deep. Dan verstaan ons. The words that I speak is spirit. And God is spirit. En dan sê die persoon, dit het my hele verstaan van die skrif verander. En dan verduidelik die persoon vir my die wonderwerk van wyn. Dit was glo rituele kanne. Water wat daar gestaan het. Rituele kanne vir rituele reinigingsgebruike. En dit was spesifiek gebruik om te wys dat die wyn, gefermenteerde wyn, sy bloed is wat rein maak.
het die persoon nog nooit in die Bijbel geleerd dat enig iets wat gestel sonde voor nie. Dis hoekom ons ongesuurde brode in die Oud Testament kry, want gestel sonde voor. Hoe kan sy bloed sondig wees, as dit vir my gestort moet word om my los te koop? Dit moet onskuldige bloed wees. En met een sinnetjie vernietig sy vir my die hele Bybel omtrent. Want is net gelykenisse wat symboliese betekenis het. En Jesus het hulle self uitgelê. Die wonders is bloot dit. Geen versteekte boodskap wat ons moet gaan soek nie. En weet jy, as die Heilige Gees die woord geïnspireer het, die woord wat Paulus vir Timoteus sê is vir ons ingegee en is goed vir lering, vir teregwysing en sovoorts. As Petrus vir ons sê, niks is op enige manier aan ons bekend gemaakt as het nie deur die Heilige Gees geïnspireerd is nie. As hierdie woord dan die geïnspireerde woord van God is, God breathed, deur God ingeasem is, hoe kan ons dan verwag dat die Heilige Gees teen homself sal getuig, deur nou vir ons iets anders te communiceren en te laat verstaan as wat daar geskryf staan so duidelik? Wat vir ons wil vertel dat ons nie diezelfde waarde aan die Bijbel moet heg nie? Hoe kan dit? God beloof inderdaad aan sy eindtydbeweging die gawe van profesie. Maar dit sal nooit die plek van die Bybel inneem nie. Dit sal nooit dieselfde gesag as die Bybel hê nie. En dit sal nooit Christus se plek inneem nie. Het jy al opgelet dat in sommige geleedere die Heilige Gees die plek van Christus ingeneem het? Die premie op die Heilige Gees word baie hoër gestel as die premie op Christus. Maar as 'n spesiale gawe sal dit ons rig om Jesus beter te leer ken, om die Bybel beter te verstaan, want God is steeds in beheer. Dank die Here dat hy steeds in beheer is. Dankie vir die leiding van Jesus. En dankie dat hy ook vir jou en vir my sal lei. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, Here, dit is so belangrike onderwerp hierdie. Dit is een van die onderwerpe wat ons die maklikste op die dwaalweg van mistasting en dwaling kan lei. Dit is een van die wat ons die maklikste op die pad van die leuen kan lei, waar ons die leuen kan glo en die waarheid kan verwerp. Here, ek bid vir u groot genade en die inspraak van u Heilige Gees in ons lewens. Mag u ons ryklik seën. Is my gebed in die naam van Jesus. Amen. Môre is ons laaste lesing en ons gaan 'n besoek saam met Johannes bring aan die wêreld van die toekoms. Jy mag dit nie misloop nie.